Goeiemorgen. Het is baie lekker om julle te sien. Ons is regtig bly jy is hier so. Ja, ons gaan vanoggend die oggend begin met 'n pragtige ou lied van Koos Du Plessis gebed. En hier gepraat vanoggend oor genade en hoe God ons kom haal. En dit is so mooi daai eentjie hierdie lied wat sê elke keer dat iemand iewers kom haal. En ek dink baie keer verdwaal mens, maar jy verdwaal ook sommer in jou gedagtes. Jou aandag is op allerlei ander plekke. Ek dink vanoggend wil God ons aandag net op hom fokus. So ja, mag dit vir jou oggend wees waar jy net onthou wie God is vir jou spesifiek. So geniet vanoggend saam met ons gaan hierdie lied vir julle speel. En jy's welkom om saam te sing as jy wil. As jy nie wil nie sê en jy wil net luister, kan jy ook. Maar sê sommer net vir iemand ek's bly jy's hier vanoggend. Maak dit weer die laaste maal. Elke dag is 'n gedagte. Elke kamer net gehuur. Elke aardse droom van rykdom en roem. Net 'n skadu teen die muur. Wat ek is net genade. Wat ek het is net geleer. Eindelijk smag ek na die waters van rus. Lei my hier vanaand daarheen. Lei my hier vanaand daarheen. Dankie Lisa en span. Goeiemôre Harmonie Gemeente. Welkom aan al ons gemeentelede, maar ook 'n baie spesiale welkom aan al ons besoekers wat vanmôre hier is. Ek weet hier's 'n hele paar. Ons vertrou werklik dat julle die oggend saam met ons sal geniet in die teenwoordigheid van die Here. Geniet dit, maak of die plek julle sin is. Baie welkom. Dan terwyl ek op die onderwerp van geniet dit is, moenie vergeet van die koffie en tee in die voorportaal nie. So daar is 2 koffiestasies, maak gebruik daarvan. Na die diens kan julle lekker 'n koppie koffie of tee gaan drink. Dis gratis en dan connect julle sommer so 'n bietjie met mekaar en hoor hoe was mekaar se week gewees. Dan vir ons ouers met babas, aan jou regterkant, aan my linkerkant, is daar 'n personeelkamer met speelgoed vir die kinders.
Ongelukkig het ons nou tegniese probleme met ons televisie. Ons probeer om dit uit te sorteer. Hoopelik volgende week sal dit reg wees, maar nou vanoggend lyk my gaan dit nie so lekker gaan nie. Ek dink die klank is nie reg nie, maar nietemin jy kan rustig daar gaan uitspan met die jongspan. Daar's genoeg om hulle besig te hou daar. Dan vanmôre, omdat dit nou 'n lang naweek is en ook vir die vakansiebreek wat aan die kom is daar geen hartklop kinderkerk nie en ook natuurlik niks vir die jeug ook nie. So julle is vanoggend almal saam met ons hier in die kerk. Manne, julle moet onthou, ek wil julle graag herinner aan ons donderdagoggend. Ek sit er elke keer as ek dit sê 5 uur. Ek sukkel so om op te staan. Ek is eerlik met julle, maar weet julle wat, as ek daar kom dan geniet ek dit so verskriklik. So ons manne bid hier is elke donderdagoggend 5 uur. As jy meer wil weet, Andrei, waar is jy? Staan geop. Ons het so baie Andreis in hierdie gemeente. Daar is Andrei wat in beheer is daarvan. As jy meer wil weet, kontak vir Andrei Nagel en hy sal vir jou meer vertel en ook waar ons by mekaar kom op 'n donderdagoggend. Dan selgroepe. Die selgroepe gaan goed aan, maar daar is nog steeds 'n behoefte aan 'n paar selgroepe. Veral in Durbanville omgewing kort ek nog 'n selgroep en dan ook in Bellville en miskien nog een in Brackenfell ook. So as jy dalk 'n huis het wat jy beskikbaar kan stel, wil jy nie asseblief met my kom praat nie. Ons kan altyd kyk om vir jou 'n selgroep leier beskikbaar te stel as jy nie voel jy kan dit self doen op hierdie stadium nie. En as jy betrokke wil raak by 'n selgroep, daar is 'n vorm spesiaal daarvoor by die inligtingstoonbank. Jy gaan skryf jou naam daarop, jy sê waar jy min of meer wil sal inpas en dan sal ek jou kontak en dan sal ons kyk waar kan ons jou akkommodeer. Dan datums vir jou dagboek. Let wel, die 13 April het ons paasproduksie. Daar gaan nie 'n diens wees daai oggend nie. Julle moet kennis neem daarvan ook. Dit is uit en uit net 'n paasproduksie en daar is 2 op die Sondag. Die een is 9 uur die oggend en die ander een is 3 uur die middag. So jy kan nou kies wat in jou die beste gaan pas. Dis die 13de April. Dan op Paasnaweek het ons Goeie Vrydag diens die 18de April, ons Paasdiens, en dit is gewone tyd, niks het verander nie. En dan Sondag die 20ste April ons opstandingsdiens. So dis datums wat jy in gedagte moet hou. Hugo praat vandag met ons oor God het onthou. En ek het vir hom gesê, ek gaan nie baie daaroor sê nie, want ek gaan dit los vir hom. Maar ek weet dat daar baie keer in 'n mens se lewe 'n tyd kom wat jy voel dat God van jou vergeet het. En dis menslik baie keer om so te voel. Maar ek wil vanoggend vir jou sê, as jy dalk in so 'n situasie vandag is, dan is hierdie boodskap vir jou, want God het jou onthou. Hy het nie van jou vergeet nie. Hier ons sien uit om daai boodskap vanoggend te ontvang. Dan ook is daar vanoggend 'n kindertoewyding en dis waar ons gaste inkom. Baie welkom aan julle wat hier is spesiaal daarvoor. En die offergawe. Ja, ons gaan vanoggend die offergawe ook opneem voor die diens. So u kan so lank gereed maak om die Here te dien met die offergawes en daarna sal ons gou open. Kom ons sit net so en ons sluit gou die oë. Here, baie dankie dat ons vanmôre weer kon opkom na die huis van die Here. En baie dankie Here dat ons weet op grond van die woord dat u vanmôre ook hier teenwoordig is om elke persoon aan te raak wat uitreik na u, want u sê in die woord nader tot my en ek sal tot jou nader. So Here, ons weet van baie mense wat deur uitdagings gaan in hierdie tyd en baie kere dan voel dit vir 'n mens asof jy so alleen staan. En dan begin 'n mens baie keer te dink dat God het vergeet van jou. Maar Here, dit is regtig die gebed van my hart vanmôre dat elke persoon wat hier is opnuut sal besef dat God het hom nie vergeet nie. God het onthou. Ek dink sommer aan in Genesis na die sondvloed ook staan daar en God het gedink aan Noag en sy gesin en hy het 'n wind gestuur om die water te laat sak. Here, u het ons nie vergeet nie. Wat 'n wonderlike belofte, wat 'n wonderlike versekering in u woord dat ons altyd op u gedagtes is. So kom in hierdie môre, Here, en word verheerlik. Bid vir Hugo wat die woord gaan bring, Here. Ons bid vir ons aanbiddingsspan.
U het vrye teels om te beweeg in hierdie plek, o Gees van God. So kom en raak mense se harte aan, dat hulle nooit weer dieselfde sal wees nie. Ons gee vir al die eer daarvoor in Jesus naam. Amen. Kom ons staan, dan sing ons lekker saam. He has done
breath in your lungs, then give him your praise. Vader, die een lied het ons uitgedaag oor as ons rede het om te sing, as ons rede het om dankbaar te wees, as ons weet dat ons pad gekruis het met God se pad, dan wil ons saam met almal U naam loof, want ons het asem in ons longe, wil ons U groot maak, wil ons U prys. Dankie vir U teenwoordigheid, dankie vir U pragtige oggend, dankie vir elkeen wat hier is, en mag U veral vanoggend, Here, deur U woord verheerlik word, in Jesus naam. Amen. Baie dankie, liewe vriende, U kan die sitplek neem.
Ek wil jou tog net vra om vir hierdie groepie 'n handeklap te gee. Hulle is almal onder 30 vandag, né Lisa? Ja, almal. En ja, klarinet, viool, waar ek wil dit boks en ek wil dit huis toe vat. Dis so mooi. Baie dankie. So op 'n reënerige dag het hulle ingekom vroegoggend en dan saam met die klankspanne en die verhoogspan kom maak hulle dit reg sodat ons heerlik kan sing en jy het pragtig gesing. Baie dankie. Ons het ons koning se naam groot gemaak. Ek is altyd opgewonde en jy ken my nou, niemand ken my net vreeslik langer as 10 jaar nie, want ons is nog net 10 jaar hier, maar wanneer ons 'n ou kleintjie aan die Here toewy, is dit vir my 'n besondere dag en vandag is dit klein Theo James Badenhorst. Ek was nou gesoek het na die van. Okay Tom, so Theo James Badenhorst, Michael en Lisa Marie, kan julle asseblief hier voor my kom staan vir hierdie pragtige, mooi oomblik wat ons julle ou seentjie aan die Here kan toewy. Fantasties, daai viool het my ook, nee, dit het my wakker gehou, gelukkig het ek geslaap. As ek nou aan die tweeetjies dink vanoggend en na hulle kyk, dan, terwyl ek voorberei het, het ek gedink, julle troue voel of dit net gister was. Of dit net gister was, en toe het ek nou 'n bietjie daaroor gedink, en daar's regtig goed wat ek kan onthou daarvan, ek het dit neerskryf want ek's oud, altyd lig, 7 wagt. Ek het vele gelees uit Lukas 2, dit weet ek. Ek weet nie of julle dit kan onthou nie, want dit was nou nog voor honeymoon. En dan, Romeine 12 vers 12 het ek julle mee huis toe gestuur. En toe sê ek vir die 2 jong mense onthou, wees bly oor die wonderlike toekoms wat God vir julle beplan. In tye van swaar kry, volhard daarin en moet nooit verslap in gebed nie. En toe wonder ek nou of julle ietsie daarvan onthou het. Maar toe ek nou dink aan die troue wat nou net gister was, dit was eintlik eergister. 5 jaar gelede. 5 jaar gelede, baie geluk met julle huweliksherdenking. En toe kom die wonderlike Vader, en hy kom in Michael en in Lisa Marie se lewe, en hy gee vir hulle hierdie pragtige geskenk. En in julle geval is dit nou letterlik 'n geskenk van God, want dit is wat Theo beteken. Ook afgeleide van theology oor God, maar hier is 'n geskenk van God. En toe ek nou bietjie meer gaan lees, ouma en oupa en al die familie oor James, al wat ek kan sê, dis koninklik. Jy het mos al gehoor van King James, die eerste en die tweede en die derde, en dan King James Badenhorst. Nou, dis net koninklik. Michael en Lisa Marie, toe ons vanoggend daaroor gesels en al daaroor gesels het, Theo is 'n geskenk van God. En wat God van julle vra, en wat 'n geloofsgemeenskap van julle vra, sal julle hom met sy hele lewe en al sy passies en al sy gawes, sal julle dit so lei en rig en stuur in 'n rigting, dat dit God verheerlik. Sal julle seker maak dat hy Jesus ontmoet in julle gesprekke, in julle liefde met mekaar, dat hy so liefde ontdek. In Deuteronomium word ons geleer dat ons God moet lief hê met alles. Met ons hele krag, met ons hele verstand, met ons hele wese. En dan vra die Here ons, gaan skerp dit so in by hierdie geskenkie wat ek vir julle gegee het. Lisa Marie, Michael, jy was toe nog 'n McDonald. Eet julle nou steers? Ja, sorry, ja. Mag die Here julle baie ryklik seën. En wat vanoggend hier gebeur is wat God doen. Julle kom as ouers in gehoorsaamheid, julle antwoord ja, julle sal. Maar wat God kom doen, hy sê bring die kindertjies na my toe, verhinder hulle nie. Hy sê kyk na die kindertjies en dan sien julle hoe lyk my koninkryk. Gaan wees so, dan verstaan julle hoe God se liefde lyk. Ek gaan klein Theo aan die Here toewy. Draai so 'n bietjie dat hulle sien hoe mooi is. Och, hy toetoes. Ek gaan nou probeer vat.
het ek al vir julle gesê, is die lekkerste ding om 'n oupa te wees. Dankie vir julle voorbeeld. Michael, ek het aan jou gedink. Ergens hier na 2015 het jy al betrokke geraak en toegewy altyd vir ons geld. Vanoggend sit daar 'n pragtige jong man daar agter en toe het ek so aan jou gedink. En kyk die pad wat die Here al met julle gestap het. Mag sy liefde julle lewe oorweldig. Engels sê vir my gee. Liewe vriende, in 'n heilige oomblik, in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, kom by ons klein Theo James Barnos vanmôre aan ons Vader toe. Vader, hierdie geskenk kom uit u hand. Net vir Lisa Marie en vir Michael kom seën. En hulle vanoggend kom beloof dat hulle hom sal groot maak in die vrese van die weg wat u vir ons gebaan het. Ek bid dat u hom ryklik sal seën in goeie gesondheid en vrede en geluk en elke plek waar hy sy voetjies neersit, dat u teenwoordigheid en u heerlikheid daar sal wees. Mag hulle God se hand en God se gees in sy lewe opmerk reeds van hierdie ouderdom af en mag dit ook hulle lewe beïnvloed, Vader. Mag hulle toegewyd alles so doen dat God in en deur die Barnos se huis verheerlik sal word. Dankie vir die seën wat u op sy lewe toerus. Ek bid dit in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees en ek dank u daarvoor. Amen. Ek gaan nou nie aan hom raak. Ek wil daarom net gou lyk wys. Hoe lyk Theo James Barnos? Kan julle sien? Leer by die kindertjies word so, want dis soos God se koninkryk lyk. Ouma groetjie, my genigtig. Dis so lekker dat jy kan saam wees en dit sien. Ja, ek's nou klaar. Liewe gemeente, hulle weet dit, hulle roep ook 'n gemeente saam en 'n familie saam wat sê, wys ons, as julle dink ons staan verkeerd, ons loop verkeerd. Herinner ons aan wie Jesus is in ons opvoeding met klein Theo. Baie geluk. Mag die Here julle baie ryklik seën. Dankie Lisa. So ek het so Vrydagnag, ek het al 'n paar keer gesê ek het gedroom, maar ek's 'n gewone mens so ek droom. Maar Vrydagnag droom ek. En in my droom word ek geroep, dit is toe ek nou nog 'n bietjie jonger was, ek's in 'n gemeente, in 'n diens, en hulle vra vir my ek moet 'n liedjie sing. Julle is gespaar daarvan vandag, ek gaan dit nie vandag doen nie. En toe ek nou jonger was, het dit al gebeur, dan vra hulle ek moet 'n liedjie sing, want ek kan 'n bietjie klavier speel en 'n bietjie sing. Maar nou in my droom berei ek voor, want ek weet nou ek is die volgende ou wat moet optree, maar daar kom geen liedjie in my kop nie. Ek het geen idee wat ek gaan sing of moet sing nie, dis net alles weg, so dis nou hierdie geworstel in my droom, en dit raak nou redelik senuweeagtig, en uiteindelik gaan ek vorentoe, dis my beurt, en Lisa toe ek daar voor staan, toe kom die lied, en hy kom met al sy verse, en ek sing hom, en dit was eintlik vir my great. Maar die lied wat ek toe nou sing, begin so, sê, like a blind man, I wandered, so lost and undone. A
a pagan so helpless without God or his son. But then the Savior in mercy heard and answered my cry. En dan gaan die chorus dan sê hy, oh, what a difference since Jesus passed by. I can't explain it and I cannot tell you why, but oh, what a difference since Jesus passed by. In die volgende 2 dae is my favorite weer. As jy nou van die son skyn nou, ek hou van hierdie, van nat en koud. Ja, my volgende gemeente gaan ons in Engeland plant, maar Rita sê sy gaan nie saam nie. Maar ek hou van nat en koud, so nou sit ek daar voor my Bybel en ek gaan nou, ek wil net gou noem, besoekers en almal, dis 'n lang naweek preek. Dit beteken nie hy gaan lank wees nie, hy gaan kort wees, maar is anderste as wat ek normaalweg praat. Ek gaan byvoorbeeld vanoggend ons geleesde gedeelte heel aan die einde doen. So, nou is dit die lieflike reën, en ek het nou so mooi gesing in die kerk, het was pragtig, die mense daarvan gehou. En ek staan op en ek gaan sit en dink sommer net aan die pad wat die Here met my gestap het, toe hierdie lewe van Hugo Waig erns met Jesus Christus gekruis het, en alles vir my verander het. Toe hy koning en heer en meester van my lewe geword het. Alles het daar, oh, what a difference since Jesus passed by. Hy het my rouklere uitgetrek en my feesklere aangetrek. Alles het verander toe Jesus in my lewe gekom het. En ek sit daar by die rekenaar en ek vra vir daai slim ou, sê vir my so 'n bietjie, ek soek mense met aangrypende stories van toe hulle pad met Jesus gekruis het en hulle lewe verander het. En daar kry ek pragtige lang stories om te lees van groot ateïste wat sonder God was, studies gedoen het, juist spesifiek om te bewys dat daar geen God is nie, en dan tromp op en hom vasgeloop het, en dan Jesus ontmoet het, en hulle lewe het verander, en hulle kan dit nie help nie, want die seun van die mens, die lig van die lewe, het oor hulle lewe kom skyn, en al wou hulle iets anders bewys, moes hulle sê dat hy leef, en dat hulle lief is vir hom. Ek lees van wetenskaplikes, wat deur die bril van wetenskap en fisika, alles wou doen om te bewys dat God nie bestaan. En in die proses van dit alles, ontdek hulle Jesus. Met al die wysheid en al die kennis, maar hy is 'n realiteit en hulle lewe verander. Ek lees die mooiste storie van mense wat gerehabiliteer is van dwelms en afhanklikheid. Binne in die rehabilitasiesentrum ontmoet hulle die Here. En hy verander hulle lewe en hy maak hulle nuwe mense. Hulle pad en haar pad het met Jesus gekruis. Ek lees van mense en ek weet van mense wat in gevangenskap was en nog steeds is en Jesus daar ontmoet het en hulle lewe het verander. So uit verskillende vlakke, groeperings van die samelewing is daar mense wat Christus erns ontmoet en dan verander hulle pad vir ewig en vir altyd van daar af. Jy hoef nie hardop te antwoord nie, maar ek hoop jy het so 'n storie. Dalk was dit regtig in die kerk. Dis baie keer 'n wonderwerk as dit in die kerk gebeur, maar dis great. Dalk was dit op universiteit, onder daai studentegroep, dalk was dit op skool, dalk was dit in jou familie, 'n ouma of 'n oupa, ouma grootjie wat hier sit. Ek onthou my ouma wat langs my gesit het en my vertel het van Jesus. Ek hoop jy het so 'n storie van dat jy ergens Jesus ontmoet het en dat hy regtig koning en Here van jou lewe geword het. As jy nie het nie, asseblief moenie uitgaan nie. Vandag is 'n goeie dag. Ons kan daaroor gesels. Nou, ek wil vandag vir jou 'n storie vertel, lang naweek preek. Ek wil vir jou 'n storie vertel van jare lank gelede was daar, dis mos so 'n storie begin, lank gelede was daar 'n jong man in 'n ver land. En hierdie jong man was nou nie regtig wat ek van lees oor hom baie aantreklik en aansien nie. Hy het ander karaktereienskappe gehad wat eintlik 'n bietjie scary was. Mense het nie baie van hom gehou nie. Is julle reg vir 'n storie? Mense het nie baie van hom gehou nie.
Hy het inteendeel verskriklik baie van geld gehou. Hy was geldgierig, was nie so baie lief vir mense nie, en hy het nog 'n ander eienskap gehad wat veroorsaak dat sy karakter so bietjie snaaks was. Hy was baie kort. Maar hierdie kort mannetjie het beslis 'n groot man se selfvertroue gehad en daarin gelewe en daarin beweeg. En sy lewe lank het hy maar gesoek na geluk. Ek wil net gou sê, dis nie 'n veeverhaal nie, dit is nie 'n storieetjie nie, dit is 'n ware verhaal. Sy lewe lank soek hy na geluk, soek hy na ietsie wat hom gaan bly maak, wat hom gaan gelukkig maak. En toe gebeur dit eendag met hom in sy soeke na geluk, ontmoet geluk hom en geluk vind hom. Ek weet nie van julle nie, maar ek is amper doodseker ek kan dit van almal hoor. As jy iets gekry het wat jy gesoek het, is dit baie lekker, né? As dit nou, sê nou maar as die ID-kaart of die rybewys, daai lisensie of 'n sleutel. Jy weet hy's eers, ons het lekker stories gedeel van goed wat weggeraak. En jy soek dit en jy soek dit. Dit maak jou moedeloos en jy kry dit nie, en as jy dit uiteindelik kry, dis 'n ongelooflike wonderlike gevoel. Maar hier is so iets wat anders, want hy was op soek, en dit waarna hy op soek was, het hom gevind. Partykeer wens ek daai sleutel kan roep en sê, hier is ek is jou sleutel, ek is hier, maar dit gebeur nie. Maar dit maak mens regtig bly, wanneer jy iets kry waarna jy gesoek het. Die wat maak jou nog meer bly, woordeloos, onbeskryflik bly, wanneer jy regtig op soek is na genade, en jy vind dit. Dus al was ek verdwaal, oom Koos se mooi liedjie, ag, bly net so mooi, en julle verwerking, beautiful, dankie. As jy genade vind, as jy regtig hierdie goddelike liefde vind, as jy guns by God vind, as jy vrede vind, daar's darm min dinge in jou lewe wat jou regtig so bly maak. Terug by die storie. So, lang gelede in 'n ver land, was daar 'n jong Joodse mamma en pappa, wat uiteindelik hulle seentjie kry, op 'n mooi oop dag in die ver land, word hulle seentjie gebore, en hulle gee hom 'n naam wat beteken, God het onthou. Michael en Lisa Marie het Theo James gekies, en Theo sê vir hulle, geskenk van God. En ek wonder hierdie Joodse mamma en pappa, wat was die betekenis? Het hulle dalk miskien gevoel erns dat God van hulle vergeet het, of van hulle behoefte vergeet het? Maar hier kom hierdie klein mannetjie, ons sal later sy regte naam sê, en hulle noem hom, God het onthou. En gereeld in hulle huis, kan ek my nou voorstel, het dit gebeur as hulle hom roep, dan, God het onthou. François het genoem vanoggend. Jy moet dit maar baie ook oor jou lewe spreek. God sal nooit vergeet. Psalm 139, ek kan die hele woord aanhaal, van hy weet alles van ons af, voordat ons praat, weet hy wat ons gaan sê, voordat ons dink, weet hy dit, in ons moeders skoot is ons gevorm, hy was daar, hy ken alles, God het onthou, God sal altyd onthou, en hy sal nooit vergeet nie, prys hom, as jy op die berge is, en as jy daar onder in die vallei is, God is daar, hy is altyd saam met jou, hy sal ons nooit vergeet nie. En hierdie klein Joodse familie met hulle klein seentjie, wat hulle toe nog nie geweet het, hy gaan net klein bly, maar in die keis, hulle is baie bly, want God het onthou. En God onthou seentjie, hy het op 'n stadium bietjie vergeet, wat sy naam eintlik beteken, en hy het so 'n bietjie vergeet van God wat hom onthou, want in sy hart, sy hele wese, sy passie, sy karakter wat saam met hom sterk groot geword het, is, ek wil bymekaar maak, ek wil hê, ek moet genoeg van alles kry, ek moet suksesvol wees, en miskien was dit juis uit die minderwaardigheid van sy karakter en die grootte wat hy was, dat hy gevoel het, ek sal moet meer doen om my posisie en my aansien en wat mense van my dink, sal ek dalk maar moet maak en sal ek moet kry in wat ek het, en die geld wat ek het, en die manier wat ek lewe. En hy het op 'n plek gekom dat hy so bietjie vergeet het waaroor dit regtig gaan, en sy soeke daarna het hy vergeet
Vriende, jy gaan nou agterkom, dis nou amper soos 'n ABBA movie, of soos, wat is daai ander, ja, dit gaan 'n liedjie wees, en dan gaan daar heeltyd 'n storie wees, en dan gaan ek dit vir jou connect. Jy kan alles in die lewe bymekaar maak. Sonder God sal dit steeds niks bly. As jy die geluk en die vrede in jou huwelik soek, maar jy het God ingenooi, vier jy nog 5 jaar later, want God is deel daarvan. As ek in my finansies, en julle almal is ook mos in finansies, as ek dit doen, maar God is deel daarvan, sien ek die vreugde en die sukses daarvan. As ek God in alles innooi, dan is die geluk en die vrede, kom alles daarmee saam. Maar hy het dit so 'n bietjie vergeet. Maar op 'n manier in sy hart het hy al hierdie goedjies bymekaar gemaak. Kom ek vertel jou net gou 'n bietjie meer van die kort klein mannetjie. So hy gaan sien toe die plaaslike regering, want omdat dit sy behoefte is om baie geld te maak, en hy doen 'n aansoek vir 'n pos by die belastingkantore. Want hy het gehoor, hulle gaan volgende jaar 5 op en nog 5 op, ja. Hy het gehoor, daar's 'n verhoging, hulle gaan baie meer geld kry met die belasting, met die tolhekke, en die dorp, die stad wat hy in bly is 'n grensstad, die stad se naam is Jerigo, en dis op pad na Jerusalem toe, so dit beteken daar's baie deurverkeer wat die hele tyd daar moet deurgaan, so dit beteken die geldjies gaan goed inkom, dit gaan goed vir hulle sorg, en daar word geskryf oor hom, dat hy so suksesvol was, dat hy nie net die CEO van die afdeling geword het nie, maar dat hy 'n klomp ander mannetjies onder hom gehad het, wel miskien nou nie onder hom nie, langs hom, maar wat hy bestuur het, en hy was suksesvol gewees. En hy was oneerlik ook gewees, want hy het baie goedjies bymekaar gemaak op verkeerde manier. Maar miskien in sy lewe was daar een plek, wat hy tog 'n bietjie eerlik was. En dis die feit dat hy besef het iets kort. Ek het al hierdie goedjies, maar iets kort. Daar's nog 'n behoefte in my hart. Daar's nog 'n gebrek in my hart. En hy hoor, iemand is op pad na Jerigo toe. En julle weet wie dit is, né? Jesus. Jesus is op pad na Jerigo toe. En hy maak 'n plan. Hy maak 'n plan. Hy maak sy kantoor deur toe vir die dag, want hy wil Jesus ontmoet. Pos gou eers. Liewe vriende, ek het begin deur te vra, ek glo, jy het elkeen van hier tot daar agterdeur 'n storie wat jy Jesus ontmoet het. Ergens jou pad met hom gekruis het. Van daar af, geestelike groei gaan nie net outomaties gebeur nie. Jy staan nie net op en dan is jy die grootste wonderlikste Bybelkenner wat daar is nie. Jy staan nie net op en dan is jou verhouding verdiep met die Here nie. Dit vra regtig tyd saam met die Here. Dit vra regtig dat ek my kantoor deur toemaak, dat ek die woord van die Here oopmaak, dat ek dit lees, dat ek dit bestudeer, dat ek hom soek en dan groei ek en dan verdiep ek in my verhouding met die Here. Dit vra dat ek dalk my kantoor deur moet toemaak. Dit vra dat ek dalk my selfoon moet afsit, dit vra dat ek my deure moet toemaak en mense moet uithou om tyd saam met God te spandeer. Hierdie klein mannetjie besef dit en hy maak die kantoor deur toe. Daar's mos nou 'n klomp ander manne wat daarna kan kyk, want Jesus is op pad na die dorp toe. Het julle nou al 'n idee wie die klein mannetjie is? Ek gaan hom vir julle gee uit die sonnaarskool uit. Hy gaan toe nou, hy werk dit baie mooi uit, want hy besef, daar's een pad wat Jesus kan loop, is tog nou maar Kerkstraat seker, en in Kerkstraat is daar 'n boom, en in die boom, nee, in die Kerkstraat is daar 'n boom, en hierdie mannetjie moet 'n paar goed prys gee. In die eerste plek is hy kort, so hy klim, en dis 'n willevye boom, 'n sycamore tree, die bas is gewoonlik lekker glad, maar daar's lekker mikke waar jy kan inklim, en hy moet sy menswaardigheid prys gee, want hy besef, as hierdie skare gaan loop, en Jesus gaan volg, en ek moet nader gaan, en omdat ek so baie kort is, gaan ek nie Jesus sien nie. En, 1, 2, 3, Saggeus was 'n kleine man, en 'n baie kleine man was hy. Hy klim toe op in 'n willevye boom om die meester te kan sien, en toe die meester daar verby kom, kyk hy op en sê, Saggeus, klim af, ek gaan na jou huis vandag. Ek gaan na jou huis vandag. Waar ek groot geword het, was dit 'n sonnaarskoolletjie. Ek sien daar was 5 mense wat dit herken het. Ek dink Jan de Wet het hom ook gesing. Vriende, jy kan nou sê is lang naweek, jy ken Saggeus se storie.
Saggeus wat, kom ons sê, alles bymekaar gemaak het, alles gehad het, maar die een ding gekort wat alles is, iets gekort wat alles is, en dis Christus. En hy is dalk oneerlik met sy geld, maar hy is eerlik met sy siel. Ek wil hom ontmoet. Miskien ergens het hy sy naam onthou. God het onthou. En hy soek na Jesus in die skare, en Jesus kom aangestap, en tot daar by die boom, en hy het gedink, hy soek het, toe soek Jesus hom, en Jesus kom staan by die boom, en hy sê, Saggeus, klim haastig af, ek gaan na jou huis. Kan ek gou weer pos? Ek het so 'n bietjie oor daai enetjie gedink, sommer net omdat ek 'n prentjie ou is, as ek nou in 'n boom sit, en Jesus keer my nou hier voor, en hy sê, ons gaan nou huis toe, gelukkig vir selfone, maar nou kan ek gou vir Rita bel, en sê, Rita, hoor nou gou mooi, ek's nou Saggeus, daai klomp geldsakke wat in die eetkamer staan, steek dit weg in die kluis, asseblief, en daai ander 2 stoele wat ek gister daar ingedraai het, sit dit net onder in die kelder, wo in die solder, maar steek dit net weg, asseblief, en sit een van daai fumigation goedjies aan, dat net lekker ruik, maak dit gou skoon, Jesus is op pad. Maar hy het natuurlik nou nie 'n selfoon gehad of niks. En in die verleentheid van dit alles, is daar 'n skare mense, wat allerhande lelike goed sê. Eintlik maar van hulle albei, want hy is 'n sondaar, weet jy dit nie? Hy's 'n hooftollenaar wat ons almal so goed steel en vat wat hy nie aan hom behoort nie, en die meester wil nou by hom tuis gaan. So die mense se stemme is so hard, maar Jesus, vir wie hy is, genadige, wonderlike, teer, innige Jesus, kyk na Saggeus met 'n liefdesblik, en dis die laaste keer wat Jesus opkyk na hom, want die res van die tyd sy weer onder. En Jesus kyk op na Saggeus, en sy liefdesblik maak vir Saggeus toe, en hy stap tussen al die skare, en hulle gehim en ha oor wie hy is, en wat hy doen, en al wat hy voel, al wat hy ervaar, is die warm liefde van Jesus, wat hom toemaak, en hulle is vinnig by die huis. Is julle nog reg met die storie, Leon, is jy nog wakker? Fantasties, ons is amper klaar. By die huis aangekom, het Jesus nogal nie baie gesê nie, volgens die skrif. En Saggeus is die ene wat opspring en praat. Ek dink hy moes opspring, maar laat hy net Jesus in die oë kan kyk. En hy begin onmiddellik bely. En hy vertel wat hy gedoen het, en in die Ou Testament sou die straf wat hy vir homself gee, baie ligter wees, as die een wat bestaan het, en hy sê, wat ek ook al van mense af gevat het, op oneerlike wyse sal ek aan hulle 4-dubbel teruggee, en ek sal regmaak. En Saggeus bely, nie om sy regverdigmaking, of sy reinheid, of sy aanraking van Jesus te koop nie, maar om die vryheid te vier, want die meester het by sy huis ingestap. Dit het my laat dink aan Saggeus se houding, het my laat dink aan Dawid wat skryf, daar in Psalm 51, soos, as jy nou mooi ek was nou nog nooit in 'n plek waar dit vreeslik gesneeu het nie, as iemand my wil vat, ons is los die volgende winter. En in die sneeu, sê hulle, as jy 'n witlap sou neersit, dan lyk jou witlap nou nie meer so skoon nie, want die sneeu is wit, skitterwit, witter as die sneeu. Geef my Psalm 51, vers 5, as hy hom kry, maar Dawid sê, Here, kom was my, sodat ek witter dan die sneeu kan wees. Ek dink toe Saggeus daar sit, en Jesus, wat die lig van die wêreld is, wat die redder is van almal, hier by hom sit, toe kom hy agter wat hy als gedoen het, en hy begin sommer net dadelik te bely, en hy sê, Here, was my, dat ek ook witter dan die sneeu kan wees. Ek dink toe Jesus inkom, het ek in my gedagtes gegaan, in die huis kom, het Jesus, en die woord sê dit nie, en dis nie wie Jesus is nie, hy het nie verwyte gegooi en gesê, Saggeus, jy gehoor wat sê die mense van jou? Jakobus 1 vers 5 sê, God verwyd nooit nie. Jy weet wat verwyd is, né? Verwyd vat ietsie wat reeds bestaan, en dan onderstreep jy net daai sinnetjie. Het jy gehoor, Saggeus, wat sê hulle van jou? Wat dink hulle van jou? Nee, Jesus het dit nie gesê. Jesus kom in sy liefde, en hy sit hier by Saggeus. Saggeus,
kom bely wat hy verkeerd gedoen het, want sy pad het met die meester gekruis. En dan kom die mooiste woorde, as jy alles vergeet het wat ek jou vandag vertel het, onthou hierdie ene, François, Lukas 19 vers 9. Daar sê, lees dit gou met jou kop, Jesus sê toe vir hom, vandag het daar verlossing vir hierdie huis gekom. Dis die ongelooflikste woorde. Jy moet gou baie mooi hoor, daar staan nie in Lukas 19, jy kan hom nou net daar hou, François, daar staan nie, Jesus sê toe vir hom, as jy nou al hierdie goedertjies doen wat jy gesê het, dan kan ons weer volgende week daaroor praat, of Saggeus, ek het nou gesien wat hier gebeur het, kom ons wag vir goeie Vrydag, dan praat ons nou weer, Jesus sê vir hom, en jy het dit al gehoor in die skrif van tevore, Jesus sê vir hom, vandag het daar vir jou verlossing gekom, nou, in hierdie oomblik. Liewe vriende, dis so wonderlik dit is, wanneer jou pad met Jesus kruis, en dis nou, dis so eenvoudig, Lukas 19 vers 9 is die evangelie van Jesus Christus. Want as Saggeus eers goeders moes doen, moet ons ook eers goeders doen. Moet ons ook eers alles in plek kry, maar Jesus sê vandag, nou, onthou jy wat sê Openbaring, hy sê, ek staan by die deur en ek klop, en ek wil ook by jou aan die huis gaan, ek wil ook saam met jou, nooi my in, en dan vandag, nou, in hierdie oomblik, gebeur die evangelie van Jesus Christus se groot genade, van Jesus Christus se liefde, en ek dink ou Saggeus, as hy feesklere geken het, het hy dit net daar gesing, want hy het my rouklere uitgetrek, al my oneerlikheid, alles waarmee ek gesukkel het, en alles wat ek gedink het, ek by mekaar maak om 'n lewe te kan hê, wat my bly maak, en ek loop in geluk vas, en geluk kom verander my lewe. Jesus se pad kruis met Saggeus, Saggeus se pad kruis met Jesus, maar ek kan nie vergeet nie, en jy moet nie vergeet nie, en God het onthou, Saggeus het plan gemaak om Jesus te sien. Toe ons nou daai liedjie sing, van, if the Lord's been good to you, ek hou van hom, want ek voel ek kan op elkeen van daai sinne antwoord, ja, hy het my gered, ja, hy het my al gesond gemaak, ja, hy het al voorsien. Ja, Jesus het my pad langs gekom. En nou by praise him in the morning, sing a little louder, toe wou ek op die stoel staan, toe dink ek, ja, 250 ander mense gaan dink ek's baie crazy. Maar kom ons vat net gou 'n bietjie van 'n vername gesiene man, al is hy nou kort, wat in 'n boom klim want hy wil Jesus sien. Wat doen ons? Wat het jy al gedoen, as jy dit nog nie gedoen het, om by Christus uit te kom? En hy's nou God, Immanuel, hier by ons. En hy wat nou daar by jou is, daar by die manne bid hier, het ons daar een versie, waar ons het baie versies al gedeel, maar die een wat ons elke keer weer, wat ek weer opgehaal het, was waar David sê, ek gaan nie geskit word nie, net staan op jou koffiebeker, Paul, ek gaan nie geskit word, I will not be shaken, because God is right here with me. En ek soek na hom. Niks in hierdie wêreld gaan my nou mee skit nie, niks gaan my onderkry nie, nie die geskreeu van 'n klomp mense nie. Daar's nog iets wat met Saggeus gebeur het. Hy moes onmiddellik ander sommetjies maak en goed prys gee. En baie keer in ons verhouding wat stop en keer dat ons Jesus op die pad innooi, is omdat ons bang is vir wat ons nou als van prys gee. En Paulus het geskryf in Romeine, die skrif is daar, wat hy sê, alles wat ek verloor, beskou ek as drek, as ek dit sien in die lig van ewigheid, vir as ek God gekies het. Dan kan ek maar alles verloor. Want as ek God ingenooi het, as my pad in my lewe met hom gekruis het, het ek alles gewen. Want dan het ek 'n ewige lewe saam met Christus. Saggeus se lewe verander daar. Ek sit en dink aan Ragab. Onthou jy Ragab, die straatvrou? Sal ek nou eerder so mooi praat? Sy het ook mos in Jerigo gebly. En haar pad het ook met Jesus gekruis en hy het ook haar lewe verander. Daar's niks wat jy kan doen
wat God se genade nie vir jou genoeg is nie. Frans het so mooi gepreek oor God se genade. In dieselfde dorp het dit vir haar gebeur. Onthou jy die vrou daar by die put van Samaria? Het al 5 mans. Jesus sê vandag, onthou jy die man aan die kruis? Wat het Jesus vir hom gesê? Vandag. Nou, as jy nie vrede met God het, as jy hom nog nie ingenooi het nie, klim in 'n boom, doen iets, maar vandag is die dag wat God ook jou lewe wil verander, en al wat jy hoef te doen is om hom in te nooi. Ek het vir die Here gesê, Here, nou 'n evangelie boodskap hier op 'n lang naweek, maar U praat met ons harte. Jy moet Christus innooi. As jy wil hê alles in jou lewe moet verander, nooi Christus in. Kan ek vir jou die gedeelte lees en dan sluit ons af. Lisa, jy kom maar vir my vorentoe kom, baie dankie. Lukas 19. Jesus het Jerigo binne gegaan en deur die stad gestap. En daar was iemand met die naam Saggeus. Hy was 'n hooftollenaar en 'n ryk man. En hy het sy bes probeer om te sien wie Jesus is, maar hy kon nie vanweë die skare en omdat hy kort was. En hy het vooruit gehardloop om voor te kom en in die vyeboom geklim om Jesus te sien, omdat hy daar sou verbygaan. En toe Jesus by die bepaalde plek kom, het hy opgekyk in die boom en vir Saggeus gesê, Saggeus, klim haastig af, want ek moet nog vandag by jou tuis gaan. En Saggeus het toe haastig afgeklim en Jesus opgewonde ontvang. En almal wat dit gesien het, het geprotesteer en gesê, hy het jou werklik tuis gegaan by 'n sondige man. En Saggeus het egter openlik reageer en vir die Here gesê, Here, ek gaan die helfte van my besitting gaan ek aan die armes gee. En as ek iets van iemand met 'n slenter bekom het, gee ek dit 4-dubbel terug. En dan die 9de versie wat sê, Jesus sê toe vir hom, vandag het daar verlossing vir hierdie huis gekom, omdat ook hierdie man 'n seun van Abraham is. Ek, oor hierdie pragtige laaste sin, ek die seun van die mens, het immers gekom om wat verlore is, te soek en te red. My tweede versie wat ek in my droom gesing het gesê, all my yesterdays are buried in the deepest of the sea. That old load of guilt I carried, it's all gone. Praise God, I'm free, looking for that bright tomorrow, where no tear will dim the eye. Oh, wat 'n wonderlike dag, toe my pad met Jesus ingekruis het. Liewe vriende, gaan dink oor jou storie, praat oor jou storie, en as daar nie so een is nie, wil ek jou vra, moenie vandag huis toe gaan nie, want vandag, this is the day that the Lord has made. Kom en dan bid ek saam met jou. Hulle gaan vir ons 'n lied sing. Hierdie lied is 'n liefdesverklaring aan Jesus, die een wat op ons pad kom stap het. Jy kan net so sit, sing dit saam, praat met die Here. En as jy in 'n boom wil klim of op die stoel wil staan, doen dit, maar Jesus is hier om jou hart en jou lewe te verander. Baie dankie, Lisa. Things that we thought were dead are breathing in
Jesus, we love you. Oh, how we love you. You are the one our hearts adore. Koning Jesus. Onbeskryflik groot het U aan my bewys. Verlore seun, 'n wegloper, weer in die vaderry. Genade onbeskryflik groot het U aan my bewys. Verlore seun, 'n wegloper, weer in die vaderry. Ja, weer in die vaderry. Hemelse Vader, baie dankie vir die wonderlike genade. Dankie Jesus vir wat U vir ons gedoen het en steeds doen, wat U vandag in ons lewe doen, wat U vandag in hierdie gebou en hoërskool Belwel in iemand se hart en iemand se lewe vir altyd kom verander. Onbeskryflike genade dat U ons op die pad ontmoet het. Here, baie dankie dat U ons gekies het. Mag U, Vader, ons help en ons lei, ons ewige soewereine skepper van die heelal, God en Hemelse Vader, mag U ons lei, mag U ons lewe so rig deur die Heilige Gees in ons, dat ons alles wil doen om die lig op Jesus Christus te laat skyn, die enigste weg na die Vader, ons redder en ons verlosser, dat ons dit sal uitroep, Here, want U het ons kom red, dis U genade wat ons vrygemaak het, dis U wat ons lewe kom verander het. Stuur ons as U disippels, gelei deur die Gees, om in hierdie genade te gaan leef, en dit ook aan ander uit te deel en te wys. Dis my gebed in Jesus naam, en ek dank U daarvoor. Amen. U gaan in die vrede en die liefde van Jesus. Enige een wat gebed